Gerhard, baie welkom. Lekker om jy hier te video kan doen. Gospel, né? Baie dankie. Maar nou hoor ek, dis nie 'n gospel album nie. Ek is baie versigtig om dit 'n gospel album te noem vir die eenvoudige rede. Daar is al so baie dinge gesê van gospel albums. Ek wil dit eerder 'n geestelik opbouende album noem, 'n GO album. Ek hou daarvan, geestelik opbouend. Dis reg, en dan kan ons nog 'n M dalk bysit, GOM. Geestelike GOM. Geestelik opbouend en motiverend. En dis jou lewensverhaal. Dit getuig van dit hoe jy God beleef. Hy is opbouend, hy is motiverend. Absoluut. Ek bedoel, ons almal is nie heeltyd net altyd op 'n high nie. Ons het ons lows ook. Ja. Maar vir my, wanneer ek op my laagste laag is, dan kry ek krag op my knieë. Die Here gee vir ons nuwe krag. Ek kyk wat jy binne geskryf het, Jesaja 40 vers 31, maar die wat op die Here vertrou, kry nuwe krag. Presies dit. Jy het 'n jaar lank geskryf. Was dit vir jou moeiliker om hier aan te skryf as iets soos baby chocolates en diamante vir jou? Dit was my eintlik makliker gewees. Makliker. Ek wil vir jou sê dis nog altyd my hart gewees is om hierdie tipe album uit te bring. Maar die tyd moes reg wees. Ja. Toe ons klaar is met die album, was ek nie seker watter liedjie ek die titel van die album gaan gee nie, en ek kon ook nie op 'n titel kies nie. En ek het besluit, wat is die algemene boodskap van die album? En ek het gevoel dis nuwe krag. En dis hoekom ek daai so, het jy gaan sit en skryf en jy het gedink aan die ou wat hom gaan hoor, of was dit hierdie is my getuienis, het jy soos 'n doel voor oog gehad met die album? Weet jy, ek wou net 100% met mense eerlik wees wat oor my hart ingaan. Mm. Wat in my hart aangaan, waar ek op mense se tafels neersit en sê luister, hier is wat in my hart aangaan. Ja. Ten opsigte van my geloof en my lewenspad. Hier's my musiekverhaal en gaan kyk hoe vergelyk dit met jou verhaal van jou lewe. En dan sal jy sien ons almal loop dieselfde pad. Interessant, jy kon 'n boek geskryf het, maar jy kies om jou verhaal te vertel in musiek, of gaan jy 'n boek skryf? O, dit kom dalk. Okay, maar ons begin by musiekverhaal. Ja. Wat het jy eerste geskryf? Watter liedjie? Ja. Witter was die heel eerste liedjie geweest. Ek moet vir jou sê ek was besig op my laptop, ek het gedoog. Okay, ek weet die Here wil ek moet in hierdie rigting beweeg. Dalk moet ek 'n boek skryf. Want ek dink eers moet ek nie musiek nou maak. Want dan dink almal jy spring op 'n bandwagon, 'n wa van gospel musiek, maar ek spring nie op 'n wa nie, ek loop sommer. Ek wil vir jou sê so toe gaan sit ek daar met 'n titel en 'n opskrif en ek dog ek gaan 'n boek skryf. Net 'n bietjie getuienis van my lewe, 'n biografie tipe van die feit van wat in my lewe gebeur het en hoe ek opgeëindig het waar ek nou is. En ek vir 2 dae so gesit met daai titel. Niks het gebeur nie. Ek het opgestaan van die laptop af, na my klavier toe geloop en Witter is die eerste liedjie wat gebeur het en toe weet ek. Dis wat ek moet doen. Weer vir my die Here bekwame ou en hy gee vir jou sekere grondgebied en die Here het vir jou musiek gegee en hy het vir jou 'n platform gegee in die musiekwêreld. En ek so bly jou pa het gekry met Stel. Ek dink daar het wonderwerke en vuurwerke gebeur. Ongelooflik. Stel is 'n ongelooflike wel in Engels producer. Ongelooflike kunstenaar homself, en ons het so lekker saam gewerk, daar was magic moments geweest. Daar was oomblikke geweest wat ek die teenwoordigheid van die Here so gevoel het dat ek nie kon sing nie, het ek nie. Oh. En 'n traan of twee het geloop. Ek is so bly julle kon hierdie gebeure, en ek is so bly jou pad het met Stairs gekry, en ek is so bly ons gaan jou hoor by Michael W. Smith, en seën en voorspoed. Ek weet dit is 'n harde lewe in die bedryf, maar sterk staan, en dankie. Dankie vir jou. Dankie.